Goeie môre gemeente. Baie welkom vir oggend in die huis van die Here. Mag jy iets ervaar van God se teenwoordigheid ook vir oggend hier. Dit is heerlik om gesigte te sien en ek wil sommer vra of die kuiergaste is wat vandag by ons kuier. Ek het nou vir Willem en Susanne sien instap van Helderberg. Dit uitsinners het iets is my lekker om julle te sien. Hulle het een lang pad met my gestap terwijl ek in Helderberg was. So heerlik om julle vir oggend te sien. Lekker vandag sy. Dat ek gaan kyk en hoor jy nie hoog op te steek nie, jy op die stoel te staan en net so vinnig dat ons kan sien as jy nie is by ons of 'n kuiergas, baie welkom. Ek word die gemeente genoem dat jy weet waar jy ekstra hulle moet sien nie. Maar dit is my heerlik om vanoggend ook vir julle welkom te heet hier by ons in die gemeente. Ek wil vir julle herinner dat ons vakansie om die draai is, Vrydag sy die skole. En in die skoolvakansie is daar wel kleuterkerk, maar dis 'n toesigdiens, so hulle gaan nie aan met hulle Bybelverhale en stories nie, maar daar is 'n toesigdiens vir ons kleuters. So julle is welkom, die van julle wat jy weet, dis in ons jeuglokaal bo by die saal, soos julle deur die gang stap. In die portaal in is daar 'n trap aan die linkerkant op en dis ons jeuglokaal waar die kleuters van my mekaar kom. En dan die 1ste tot die 5de Julie ons vakansie klap. Dit is vir graad R tot graad 6 en graad 7 en ouer ons hoërskoolleerders, ons het julle asseblief nodig om ons te help om groepleiers te wees daarsop. En ons het ook hulp nodig vir enige iemand van ons volwassenes om te kom help en kom wys en bosbroodjies te smeer, pannekoek te bak, vetkoeke te skep, te help net om alles reg te sit, so enige iemand wat sê, ons is ook daai tyd beskikbaar, is welkom om te kom help, glo my ons op jou hand iets vind om te doen. En dan wil ek ook sommer, as jy 'n inskrywingsvormpies wil hê, ek nou alles agter toe gestuur na die saal vir die jeug. Ons gaan hierdie week ook in die kerk inkry en ek sal dit op die WhatsApp groepe ook beskikbaar stel vir die gemeente. En dan het ons hier vandag 'n afsluiting en 'n minlegging. So, as ek die mente uitstuur, die minlegging gaan spesifiek vir Melissa Weskus, wat besig is met 'n nuwe jeugprogram wat hulle uitrol in ons skole, Langebaan Weg en Langebaan Primêr, word geraak deur hierdie program wat hulle uitrol en leierskap wat hulle in die jong mense se lewens inbou. So as jy meer wil weet daarvan, kan jy net die bulletin gaan lees. Vanaand het ons ook ons afsluiting van ons jeug ons tieners. So ons gaan 'n bietjie action netball hê. Dis die seuns en die dogters. So julle is almal baie welkom. Bring julle vriende saam en dat ons die aand so lekker geniet en saam lekker afsluit. Dis van 6:30 tot 7:00 vanaand. En dan het ons die Atlete vir Christus wat die 11de Julie by ons kom draai en kom kuier. Hulle het oor die 2000 km wat hulle draf oor die vakansie tydperk van dorp tot dorp en daar waar hulle kom is hulle dan besig om uitreiking te doen in die gemeenskap en hulle samel hierdie jaar geld in vir programme en netwerke wat in tronke versprei word. So dit is eintlik 'n tronk evangelisasie netwerk waarvoor hulle geld insamel. So ons wil vir julle vra dat julle as julle 'n slaapplekkie het, hulle is nie moeilike mense nie. Ons het al slaapplek vir 8 van die studente, ons het 23 studente en 2 volwassenes. 'N Busbestuurder wat gewoonlik 'n afgetrede oom is, op so wat saam met die groepe weer op 'n ou atleet was en wat ook 'n predikant by 2 volwassenes is wat saam met die studente beweeg. So as jy meer inligting wil hê daaroor ook, is jy welkom om die bulletin te kyk of die kerkkantoor te skakel rondom dit. En dan van die 14de Junie tot die 30ste Junie gaan ek so 'n bietjie op verlof wees. Daar's predikante wat instaan en ook predikante wat in verhoor en trauma instaan in die tydperk weg. So enige iets wat jy wil weet of wil weer gee as jy lief van die kerkkantoor, dan sal dit weer gee aan predikante wat dan instaan oor daardie tydperk. Dan wil ek hier met ons die geleentheid ook gebruik om vir mekaar vanoggend hartlik welkom te sê en julle geloer daar waar daar kuiergaste is of nuwe mense. As jy nie is, vul asseblief vir ons daar agter by 'n
bankmede voor op en dat ons ook kan weet van julle, maar kom ons sien gaan vir mekaar en hulle hou so in die ene iets. Kom ons draai na mekaar. Heere, ons weet dat een van die goed wat ons kop nie altyd verstaan nie, is dat U in die goed en in die sleg is. En Heere, baie dankie dat U die anker is wat ons kan vashou van die dinge moeilik gaan. Dat ons kan weet dat U teenwoordigheid altyd daar is. Heere, kom maak en stil in ons harte vanoggend van ons na die volgende lied luister om ons te herinner hoe lief U ons werklik het. Amen.
Stop so high in the
En daarom ek vra dat ons vir oggend die gemeente belofte saam hardop lees
Und wenn das Gebet ist, die dann uns wohl rein bis hinter uns jung Menschen und wir sammeln dann ein Lied als Disziples von den Jungen. So kommt uns jetzt dazu. Ons geloof dat kennis met die Heere belangrijk is en dat ons elke verantwoordelijkheid heeft. Elke kind is ons kind. Ons gemeente wil alle ruimtes en bijeenkomste plekken maak waar kinders en tieners thuis is. Ons werk saam met families, plekken van veiligheid, beschermingsdienste, maatschappelijke organisaties en skole om ons kinders veilig te hou. Dis 'n groot gemeentebelofte om af te lê. En dis al groot woorde vir julle om vandag te verstaan. Maar ek wil gou vir julle vra wat beteken 'n hart en 'n kruis vir julle? Kom ons begin met die kruis. Wat beteken dit vir julle? Hy het die kruis. En die kruis gestaan op soos maar hoekom het hy dit gedoen? Sit ons in die hemel kan wees saam met hom, maar hoekom? Hoekom? Hy is lief vir ons. As ons die kruis van Jesus sien, dan ons onthou dat hy die kruis gestaan het vir ons, omdat hy vir ons ongelooflik lief is. En wat beteken 'n hart vir julle? Ja. Dat hy ons harte kan lees, ja. Dink jy iemand wat 'n groot hart het, iemand anders dit, beteken dalk iets soos hulle gee om? Dink jy hulle gee om? Vandag wil ons vir julle, ons kinders in die gemeente sê, julle moet altyd onthou dat Jesus vir julle ongelooflik lief is. En dat ons as gemeente langer vir julle ongelooflik omgee. Ek wil verskriklik graag vandag ietsie vir julle los om saam met julle te vat. En baie klein geld ook, maar die detalje van die wagte dat julle toe klein geld gebring het, julle saamvat net nou. So ek gaan net met julle uitdeel. Maar ek wil vra of daar van ons volwassenes in die gemeente is, en ek wil vra dat dit nie ouers is nie. En nie ons katechete is nie, want dit is altyd makkelijkste om hulle te nader, want hulle werk nie ons weer. Maar is dat van die volwassenes wat vandag saam met my op die een hand die kruis wil trek en op die ander hand van die kind die wil teken om hulle te herinner aan Godse liefde en hulle te herinner aan ons gemeente se omgee. Nou, ek is een van die wat nooit my kinders hande wil skryf nie en ek raas nie hulle as hulle hande teken. Maar vergewe my vandag asseblief dat ons 'n hartjie op een hand teken en 'n kruis op die ander hand vir hulle net vir 'n stukkie onthou totdat hulle weer wat verloor. Wie sal vir my kon help dat ons dit vir ons jong mense doen? Enige iemand by die gemeente. Een kruis op die een hand, terwyl die boekant en 'n hart op die ander hand. Sal nog iemand wat kom om hel, dat is een knompie. Terwijl dit ek doen, gaan ek vir julle ook, dat julle na een video kyk van jong mense, van tieners, wat ek sê, ons glo in die Here, moenie ons miskyk nie.
sagen Sie um ihn, sagen Sie, dass er einen Weg greift, auf jeden Fall, dass er mir diese Wohnester bringt. Und sie ist aus Greif. Wenn man dann, wie sagt, einen Weg brechen würde, das wird der ganze Platz für mich, wenn er jemand kümmert. Was sei die Uhr erinnern, wird uns von jungen sein, in die Bad oder das Dach. In der Bahn lag hier bei uns von da, wo sie hier an ihren Obdrag, mit Jirchdach, was in der Bräu ist, was in der ganzen Fall. Hier, uns wieder die Bad sind so anders geleit, wo sie jungen sind von da, als wenn sie für uns geleit, wie du uns jung warst. Hier, das ist die Gerüstigkeit, die uns alle von da, der Wien, dat u is in woord en goed in hulle lewe, en dat u die pad met hulle stap. Dank u dat hulle verskilmakers is, en dat hulle die lewe aanpak met volle glorie, saam met u. Amen. Julle kan nou na julle rye beweeg van julle ouders geweest in die boeken kry, wat nou mag al die klein grapie door op saam gaan saam toe. En u mag dat vir ons so gerukken. Dit is vrij probeer die stap die oor, jylle van het saam saam en dan jylle van die mind weg en dan daar zo. Sê jylle mag van het saam gaan. Maar of ons hier woont of daar woont, ons het net een wens,
En dit is om te lewe soos hy dit wil. Ons wil immers al voor die regterstoel van Christus verskyn, sodat elkeen kan ontvang volgens wat hy tydens sy aardse lewe gedoen het, of dit nou goed of was of kwaad. Ons weet wat dit beteken om die Here te dien, en daarom probeer ons die mense oortuig. God ken ons bedoelings, en ek vertrou dat julle ook van ons bedoelings oortuig is. Ons prys ons self nie op die by julle aan nie. Ons gee julle juist eerder aan om trots te wees op ons, sodat julle antwoord kan hê vir die wat trots is op die uiterlike en nie op die innerlike nie. As ons in geestesvervoering was, was ons dit vir God, en as ons by ons verstand is, is ons dit verlede. Die liefde van Christus dring ons, omdat ons tot die insig gekom het dat een vir almal gesterf het, en dit beteken dat almal gesterf het, en hy het vir hulle gesterf, sodat die wat lewe nie meer vir hulself moet lewe nie, maar vir hom wat vir hulle gesterf het, en uit die dood uit opgewek is. Ons beoordeel dus van nou af niemand meer volgens menselike maatstaf nie. Al het ons Christus voor volgens menselike maatstaf beoordeel, nou beoordeel ons hom nie meer so nie. Iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Die ou is verby en die nuwe het gekom. Lees vandag nie bedoel. Paulus maak my baie keer by mekaar as hy so begin skryf oor dat ons lewe en Jesus het gesterf en ons sterf en daarom lewe ons het, en as hy so begin speel met hierdie woorde, dan weet ek daar dat ek weer wees lewe te wees dood nie. Dit voel vir my baie keer ek moet 10 keer oor en oor hierdie teksgedeeltes lees, maar eintlik sê dit elke keer dieselfde, dat Christus het gesterf vir ons, sodat ons kan lewe, en daarom gee ons ons lewe af vir hom, sodat ander ook kan lewe. Daai lewe afgee, is 'n moeilike een om aan te dink, maar ek gaan nou terugkom na dit toe. Ek wil so oomblik vashou by 'n fliek wat in 2007 uitgekom het, The Bucket List. Ek weet nie wie van julle dit gesien het. Enigiemand wat dit gesien het, 'n paar hande. Ek weet dat julle gaan jou sit op die huis, julle gaan die bakkie besoek. Daar is, dit is die fliek van twee terminale mense, mans, wat onderneem dat hulle 'n reis sal gaan doen om hulle bakkie-list weer te werk. Daai goed wat hulle baie graag in die lewe nog wil doen, voordat hulle dan tot sterwe kom. Die rol word gespeel deur Jack Nicholson en Morgan Freeman. En interessante is dat hulle, en dit is gesonde mense, dat hulle self nou moet inleef in hierdie mense wat besig om te sterf. En dit is interessant as mense gaan lees en die na onderhoude kyk wat hulle gevoel het terwyl hulle met die fliek besig was, so hoe dit hulle geraak het om te besef en te dink daaraan dat hulle karakters se lewe is besig om tot die einde te loop, maar hulle leef. En hulle self al ingedink oor die waarde van die lewe. Nou Jack Nicholson het in een van sy onderhoude het hy baie regtig gepraat, amper al oor sy manier hoe hy die lewe aanpak. Want hy sê, ek het altyd so vry gelewe. Ons generasie het altyd gesê, wees jouself, wees jou eie man. En ek het altyd gesê, mense kan hulle eie reëls hê, wat hulle ook al wil. Ek sal ook my eie reëls hê. Ek sal verantwoordelikheid daarvoor aanvaar. Ek sal my keuses betaal en die skuld daarvoor dra. Ek het my eie kop gevolg. Dit was my lewensfilosofie tot baie diep in my 50's. Maar soos wat ek ouer geword het, moes ek aanpassings maak in hierdie lewensuitkyk van my. Die feite van die Here het amper al vir hom gekonfronteer ook met die vrydenker wat definitief nie vir God as deel van sy raamwerk sien nie. Hy het later ook gesê in die onderhoud, ons wil graag vir altyd lewe in die waar nie. Ons vrees die onbekende. Almal bevind hulle egter op een of ander stadium teen 'n muur vasgedruk.
Ons weet nie wat aan die ander kant van daai muur is nie. En dit is waar ons die dood vrees. 'N baie brawe, selfversekerende lewenstyl wat hy leef. Wat hy sy eie reëls maak. Wat hy sê hy sal met sy gevolge dra van sy eie reëls. Maar hy het hierdie besef dat ergens van die lewe ook vir hom tot einde kom en dan weet hy nie eintlik wat voor hom lê. Ons as Christene leef bietjie anders. Iemand wat 'n vrydenker is, wat dink dat hulle verantwoordelik is vir hulle eie opstaan en gaan slaap en wanneer jy leef en wanneer jy sterf, het amper die houding van die liedjie van Ek se dapper muis. Julle almal ken die liedjie. Ek se dapper muis kyk en stap ek deur die huis en daar's niks waarvoor ek skrik. En dan vra die stem en wat van 'n valletjie of wat van 'n kat? En dan sê die stem, buiten 'n kat of 'n valletjie is daar niks waarvoor ek skrik. So, dis asof mense wat nie vir God as 'n anker in die lewe het nie, deur die lewe gaan met hierdie ding van ek kan die lewe trotseer en elke keer as daar iets verbykom wat te veel is of wat moeilik is, is dit ek weet nie hoe hierdie te hanteer nie. OK. Ek byt net vas en ek hoop net ek kom hierdeur. Tot op 'n punt kom waar die dood hulle konfronteer en hulle besef, maar ek weet nie hoe om hier uit te kom of wat aan die ander kant is, soos wat Jack Nicholson sê, wat aan die ander kant van die muur is nie. Alles kom tot 'n einde. Hulle opsies van bronne en van goed om hulle te dra deur die lewe raak uitgeput. Ons leef almal met die swaar van verganklikheid. Ons almal weet dat ergens gaan ons liggaam die gees gee, gaan ons liggaam nie meer kan byhou nie. Gaan hierdie tentwoning waarvan Paulus praat, wat tydelik is, afgeslaan word. Maar dis juist dit wat Paulus sê, hom in die posisie plaas dat hy kan weet dat hy eintlik met volheid kan lewe. Die feit dat hy weet wat is aan die ander kant van die muur. Die feit dat hy weet dat sy hoop en sy anker lê nie in sy eie reëls en besluite wat hy vir homself in die lewe maak nie, dit lê nie vir hom in sy eie wêreld wat hy vir homself skep en dat hy nie eintlik beheer het oor wat gebeur nie. Paulus sê, dit is dit wat vir my moed gee vir die lewe, dat ek nederig kan dien, dat ek in die geheim kan opoffer, dat ek die beste vir ander soek in plaas van alles vir myself in so kort tydjie moontlik in te palm vir myself hier op aarde. Blootstelling, vreugde, ervarings, eie bucketlist is nie noodwendig sleg nie. 'N mens kan dit hê. 'N mens kan die lewe aanpak met 'n alwetende bron van moed en op 'n dag te besef dat jy nie die rol van die dappermuis hoef te speel nie. Want reg deur jou lewe gaan daar goed wees wat jou gaan konfronteer, wat gaan vloed in die mat onder jou uitbring. Wat gaan maak dat jy wonder waar is God of jy is? En dan is dit net die absolute teenwoordigheid, konstante weerwas, gister, vandag en môre, waar ons kan vashou om te weet dat God verander nie. Ons tye verander, maar God verander nie. Egte moed kom van buite af. Vir Paulus kom dit van God af. Mense wat nie vir God ken nie, sy eksterne goeders gee vir moed. Geld, vriende, sosiale kringe, dat jy goed in jou werk. Paulus sê hierdie moed,
dat ek in my lewe aan te pak kom van God af. Nie van binne my nie, nie van buite nie, maar van God af. God is in hierdie een die lewe wat aan die werk is in my lewe. God is besig om my innerlik te vernuwe hier waar ek op aarde is. Hy is die egte bron, die een wat nie uitgeput raak nie, die een wat weer dag na dag kan gaan en gaan soek vir vastigheid. En dit is die vier in Paulus' bediening wanneer hy sê, dat ek kan leef, ek kan verander geen, ek kan, want ek hou nie vas aan hierdie leef. Hy hou vas aan die wat ons. Paulus sê alles, hy het dit neem, selfs wanneer hy in die tronk gegooi is, selfs wanneer hy geslaan is, selfs wanneer hy gedink het, nou is dit die einde van my lewe, het hy gesê, dan is dit so, dan is dit die einde van my lewe. Maar dan weet ek waar ek ook gaan. Ek weet dat ek is saam met Christus dan. Hierdie tent wat afgebreek word, hierdie aardse woning, voor in Korintiërs 5 staan daar ons weet dat wanneer ons aardse woning wat meer in maar tent is afgebreek word, ons 'n vaste gebou in die hemel het. Dit is 'n woning wat nie deur mense gemaak is nie, maar deur God en dit bly ewig staan. Terwyl ons in die tent woning leef, sig ons, want ons verlang daarna dat ons woning uit die hemel ons sal ontdek. Ons wil nie op kleer wees en naak vir God staan nie. Ons wil nog nie ten, ons wat nog nie ten woord is, sig en voel bedrug, omdat ons nie van die aardse liggaam afstand wil doen. Ons wil die hemelse boom op die aardse aantrek, so dat wat sterflik is, verteer kan word deur die lewe. Hy wil ons vir hierdie oorgang voorberei, is God. As waarborg hiervan, het hy vir ons sy gees gegee. Daarom is ons altyd vol moed. Ons weet dit so lang, as ons in hierdie liggaam bly, ons nog nie te lewe hoor nie, want ons lewe deur geloof, deur nie deur sien nie. Ons is vol moed, en sy lewe ons verblyf in die liggaam wil verlaat en by die Here gaan woon. Maar ons hier woon of daar woon, ons het net een wens, en dit is om te lewe soos hy dit wil. Ons moet immers almal voor die regterstoel van Christus verskyn, so dat elkeen kan ontvang volgens wat hy tydens sy aardse lewe gedoen het, of dit nou goed was of kwaad. Ons wil graag doen wat U wil is. Laas week het ons gepraat oor Christus se wil wat ons dring en dat die Heilige Gees nie eintlik vir ons gegee word om ons lewe op aarde makliker te maak nie, maar om ons lewe te vul met dit wat aangaan in ons lewe, so dat ons as getuies vir die Here kan optree, so dat ons kan uitleef en kan gee wat hy in ons lewe gee. En dis wat Paulus hier sê, wat hy sê, gee nie om wat oor my lewe kom nie, God is die een wat my lewe op losse skroewe plaas, as ek dit op so 'n manier kan stel. Op die tydelike, die tentwoning, en daarom kan ek myself dit volle gee hier op aarde, want my verblyf is tydelik hier. My enige is by God. En dit maak ons vry om te kan dien, om te kan gee, om te kan leef, sodat ander God in ons kan sien. Ons word gedring deur die liefde van Christus, soos ons laas week ook gelees het. 'N onsigbaarheid van ons uitsig op die vaste gebou moet verdiep word. Dit word verdiep deur die liefde wat ons dring om hierdie lewe maksimaal te benut. Mense kan sê, anders sien ek die lewe wat God het, met al die waarborge sal ek agteroor sit en rustig lewe. Nou mis hulle iets van nie agteroor sit nie, maar net. Die Pinkster het ek gesê dat as ons so kyk na die dinge, dan is daar nie 'n aftree ouderdom vir wanneer die Here vir jou sê en die ding nodig het. Wanneer die dag aftree van jou werk, jou aarde, dan tree jy af van jou roeping om die Ewa
evangelie te verkondig aan ander nie. Om ander ook te laat besef dat ons in 'n tydelike is nou en na die hemel, by God die ewigheid, is dit waarna ons streef. Paulus se prentjie getuig van sy lewe, dat hy aan mense betrokke was, dat hy voluit geleef het, dat hy nie net agteroor gesit het nie, maar dat hy met alles wat hy gehad het, die evangelie uitgeleef het. Hy het gesnap dat hy is geseën om seën vir ander te wees. Ons sê dit so baie vir mekaar, as ek iemand groet en ek vra hoe gaan dit, nee, dit gaan goed. Ek is geseën. Wat doen ons met daai seën? Dalk is jy nie geseën met finansies nie. Dalk is jy nie geseën met gesondheid nie. Dalk is jy nie geseën met krag of die moed om elke dag voort te gaan. Maar ergens is daar iets waarmee jy geseën is, waarmee jy iemand anders se lewe kan aanraak. Want as praat van seën, dan is die eerste ding waar ons kom vashou, is geld. En ek kan vir julle sê dat die ouens wat het al aan hulle lywe gevoel het, geld beteken vir jou niks van jou gesondheid nie daar is. So die van ons wat vandag hier sit, en ons haal asem, en ons kon uit die bed uit opstaan, en ons kon hier wees, is geseën met gesondheid. Ons is geseën om vir ander geseën te wees. Die liefde van Christus druk ons, omdat ons nog die insig gekom het dat een vir almal gesterf het, en dit beteken dat almal gesterf het. En hy het vir almal gesterf sodat die wat lewe nie meer vir homself moet lewe nie, maar vir hom wat vir hulle gesterf het en uit die dood opgewek is. Hierdie liefde dring ons vry tot diens van ander te gebruik en nie net vir onsself nie. En hierdie liefde gaan vir elkeen. Die teksgedeelte sê, ons beoordeel dus van nou af niemand meer volgens die menslike maatstaf nie. Ons beoordeel ander nie meer volgens hulle swakhede of hulle mislukkings nie, maar ons kyk na hulle deur Christus se oë. Dit help ons om ander nie te sien. Pieter van Niekerk het baie interessante ding geskryf rondom jeugdag wat volgende week is. Wat hy sê dat ons moet begryp dat ons ook met 'n nuwe beoordeling na ons jong mense moet kyk en dis deel van die bewustheid wat ek probeer skep het vanoggend met erediens. Ons kyk nie na hulle deur Christus se oë. Van die tyd die kyk ons aan die jong mense en ons skik ons kop en ons sê, joh, wat gaan van ons wereld word? Wat gaan van ons land word? En dit word soveel anders te groot as ons. Maar ek wil vir julle sê, ek het baie moed as ek kyk na ons jong mense van vandag. Eerstens omdat ek weet dat die Heilige Gees wat in my en jou leef, ook in hulle, het al soveel keer gesê en ek kry nie klein bietjie van die Heilige Gees of minder van die Heilige Gees nie. Hulle leef dieselfde bewustheid van roeping as wat ek en jy leef, eintlik dalk baie meer. Want hulle het 'n stuk energie wat die Here vir hulle in lewe gee wat ons eers ons sou moeg as ons nou net kyk. Hulle het 'n stuk energie wat hulle die lewe wil verander. Hulle het ook nie seer gekry in die lewe en so teen die lewe se mure vasgehou dat hulle eintlik net wil gaan sit tot die lewe verby gaan hê. Hulle wil nog oor aan hier en so hulle wil verskil maak. Pieter van die kerk sê, ons kyk in Christus se oë na ander, vir almal ons jeug, kinders en jong mense. Ons steek nie vas aan die destruktiewe dinge wat sommige jong mense aangaan het, maar sien hulle potensiaal, die nuwe moontlikhede in hulle raak, as herskepnis in Christus, wat leer ons jeug. En hoe doen ons dit? Ons het waarde aan ons kinders en ons jong mense. Ons het waarde aan mense wat anders te dalk leef van ons geloofsgemeenskap wat ons innooi om deel te wees in hierdie ruimte.
ontstaan as ware 'n kweekhuis van wederzijdse respect wanneer ons mekaar liefde en vriendelijkheid gee, wanneer ons mekaar met waardigheid en integriteit behandel. Wanneer ons ons jong mense ook sê, maar ek wil ook hoor wat julle wil sê. Meester, wat die baie bekende sielkundige is, julle ken die hiërargie wat hy geskep het van menslike behoeftes. Hy skryf die volgende: dit kos 9 waarderende opmerkings om op te maak vir elke afbrekende opmerking wat ons teenoor ons kinders maak. 9 positiewe goeie opmerkings kos dit om dit wat in 1 negatieve opmerking gesê is, klaar te maak. Ek denk so dat aan iets wat in ons dorp gebeur het, met die sportbijeenkomst wat ek gelees het op Facebook, van 'n jong seun in een van ons skole hier rond, wat verskriklik gesukkel het om in te skakel by die skool en die skole wissel, en hierdie onderwysers en almal ingebou het in hierdie jong seun se lewe. En hy het net so begin om sy lewe te vat, net so begin verantwoordelikheid vat en van 'n moeilikheidmaker om te draai na voorbeeldige, ek vat verantwoordelikheid vir my werk, ek doen iets, ek leer, ek probeer. Hy het net daai draai begin maak en by die sportbijeenkomst toe hy so op die veld draf, toe skree daar 'n volwassene van die kantlyn af vir opmerking oor die kind wat op die veld werkte. En die kind weier om die volgende wedstryd te speel. Die onderwysers het hom gesien hoe sak daai kind se hele gesig. En oor een opmerking wat iemand van die kantlyn af gegee het. Ons as volwassenes wat te doen het met ons kinders reg oor dalk in vriendeshuise waar jy kom, dalk in 'n winkel waar jy loop en ons 'n kindjie wat moeilik is, vra vir die Here om 'n wag vir ons monde te sit oor dit wat ons vir ons kinders sê, al is dit nie jou kind nie. Want 'n opbouende opmerking kan die wêreld se verskil maak. Ek wil nou daai voorbeeld gebruik en wil dit 'n bietjie omdraai in voorbeeld van my vorige kollegas wat 3 seuns het en ook baie die rugby was en hy het op die stadion gegaan en uit begin besef soos hy in gemeenskap leef, waar is daar kinders wat 'n enkel maai het of wat pa werk en hy begin om die mense aan te moedig, die pa's langs die velde as die ouppies afdraf, om nie vir hy op een min goed te sê van wat hy gesien het hulle na wedstryd gespeel het, want sy ma kan wat hom sê, soveel soos wat hy wil, soveel soos wat sy wil het goed gespeel, maar as hy van die man afkom en sê, jou, daai tackle wat hy gemaak het, of daai wat hy gedoen het, het 'n groot verskil gemaak. En so staan ons in ons gemeenskap vir waar ma's en pa's, oupas, oumas nie is nie. En die week wat verby is, en alles wat by ons beheer is, iemand het gevlieg, en by die soeke gaan sê vir my, is daar iets wat jy wil soek toe vat en wil terugbring, en ek het 'n klomp prentjies en briefies gestuur vir iemand die ouma en ouma is nie, dis nie biologiese ouma en ouma nie, dit was ons instaan ouma en ouma en iemand die, omdat ons eie ouers ver is, en hy het briefies gestuur en ouma en ouma het briefies en goedies teruggestuur vir die kinders en jy moet hulle oor sien, toe hulle daar geskenkies kry. So kan ons gemeente instaan en is ons besef, ons is geseën om 'n seën vir ander te wees. Nelson Mandela het gesê, die karakter van 'n nasie word gemeet aan die manier waar hy sy kinders behandel. Mag ons karakter in ons gemeente gemeet word ook aan hoe ons jong mense behandel. Dat ons besef dat dit is ons roeping om in hierdie gemeente en ons jong mense te bou, so dat hulle ook die Here kan herken en dat hulle kan vashou. Dat ons besef dat die Here ons losmaak van hierdie aardse bestaan om te vermy te ry na ander mense in die gemeente.
geskat dat die Here ken nie. En met ons leer die evangelie met ons deel om ons gedring word deur die liefde van Christus. Ons moet onsself hierdie afvra, waarvoor en waartoe lewe ek? 'N Lewe waar hierdie diep vrae nooit gevra word nie, is nie die moeite werd om te lewe nie. Finansiële sekuriteit, gesondheid, 'n mediese huis en 'n betroubare motor is 'n goeie doelwit in die lewe. Maar dit kan nie die diepste en finale motiewe van ons mense se lewens wees nie. Die reg om jouself te geniet, jou eie menswees te wees, die vryheid om jouself te verwesenlik, dit is goeie motiewe. Maar sodra dit die finale en die diepste dryfveer van jou lewe word, dan is jy brandarm. Dan is jy uitgeleer aan jouself en jou ou sondige mens. Mense wat aan Christus behoort, is nuwe mense. Mense met 'n vaste toekoms by God, wat vry is om te dien. Mense wat vry is om Christus lief te hê en te dien. En mense wat leef om tot 'n seën vir ander te wees. Kom ons sluit met die oor. Here, baie dankie dat U vir ons uit die woord uitkom herinner dat ons moet los wees van dit wat ons hier op aarde wil vasmaak. Sodat ons in die volheid kan dien, gedruk deur U liefde om 'n seën vir ander te wees. Amen. Ons gaan nou op die Here dien met ons dankoffers. En die wonderlike is dat dit selfs die is 'n manier vir ons om 'n verskil te maak in ons gemeente en rondom dit waarmee ons gemeente besig is. Om 'n verskil te maak in ons gemeenskap te maak. Terwyl die kollekte opgeneem word, wil ek gaan vir julle iets leer vir ons rondom die deurkollekte. Ons deurkollekte van vandag spesifiek vir jeug. Dit gaan nie vir ons eie gemeente deurkollekte, dit gaan vir ons sinodale jeug betrokke wees. En ek kan vir julle sê dat ek baie betrokke is daarso. Ons as predikante wil 10% van ons tyd teruggee in sinodale werk en in die ring in. En tans ek die taakspan vir jeug betrokke en die taakspan fokus op 'n paar goeders. Hulle fokus op een dienste, katekese, gesinne, gemeenskap, kinders, skole en koshuise en jongvolwassenes. Alles wat ons ontwikkel en goed wat ons doen en as jy dit die ongelooflike lys van hulpbronne sien wat geskep word deur die jeugse noodtaakspan, dan gaan hulle mond eintlik oop hang. Nou, terwyl ek in die Noord-Kaap was, moet ek sê, dis een van die goed wat ons ongelooflik arm was in die Noord-Kaap. Ons het nie 'n persoon wat in solidariteit die mense taal vir jeug en vir barmhartigheid en ons het een solidale persoon gehad wat eintlik alles moes hanteer. So ons het altyd maar vasgehou aan bronne wat ontwikkel word in die Weskaap. Die Weskaap is die enigste sentrale streek wat daar tyd en energie insit rondom die hulpbronne wat geskep word. En die deurkollekte vandag is wat dit vir ons moontlik maak om hierdie goed te doen. So net vir julle 'n paar goeders nie. Met ons eredienste is daar 'n hulpmiddel wat elke week vir die predikante uitgestuur word oor hoe hulle die kinders kan betrek by die eredienste. Katekese word daar geskryf, daar word nuwe goed geskryf rondom katekese materiaal. By gesinne is daar geloofs 'n huisgenoot reeks wat geskep is en die Dink Jeug familie app. Dit is 'n app wat jy op die telefoon kan aflaai en elke dag is daar Bybelstudie stukkies wat jy saam met jou mense kan doen. Dan rondom die laerskoolkinders is daar Kiks kinderbediening wat die ou kindertrans is. Daar word nog jaarliks nuwe materiaal geskep en vertaal.
hospitaal. Ek is daarbij betrokken van dat ek van ons hospitaal gespat het. Is ek by die kiekskinderbediening betrokken gewees. En dit is een kostbare ruimte waar mens net goeders skep wat mense weer kan gebruik in die gemeentes en die gemeenskappe om die kinders te werk. En dan ons skool en ons koshuise en ons tienerbeweging herstel die nature is maar een groot deel daarvan. En dan ons jongvolwassenes is een nieuwe deel wat nou uitgerol het wat gaan oor kerk en toekoms. En daar word amper maandeliks kort opleiding gegee op die internet en ons bietjie inzoom, met Zoom inskakel met mekaar en praat oor die kerk en toekoms met jongmense. En waarmee mens kan deel wees om te kyk hoe om ruimtes te skep waar hulle ook kan thuis kom. Dis maar een klein deelkie van dit wat ek gedoen het en al die goeders word geskep en gedoen deur vrywilligers, deur gemeentelede, deur dominees wat hulle tyd spesifiek by daai taakspan insit, by jeugwerkers en dis 'n klein spanetjie wat ongelooflik baie vermag. So ek wil julle vra dat, as julle julle weekprojekte gee vandag weet, dit word aangebied om vir ons jong mense in ons land moet sien te wees. Dit word regtig aangebied om 'n verskil te maak. En bid vir ons by die taakspan waar ons betrokke is, dat ons die energie en die tyd sal hê en die wysheid oor hoe om op gemeentes te kan help om hulle jong mense aan te spreek. Want ons is soveel gemeentes wat niemand het in die gemeente wat opstaan en verantwoordelikheid vat vir die jeug en dit uitleef. So, kom ons bid vir hulle dan ook nou die ronde. Here, baie dankie dat ons in 'n bevoorregte posisie sit waar ons bronne kan skep om gemeentes reg in ons land te help om by die jong mense aan te kom. Hulpmiddels wat prakties is en wat 'n verskil maak. Here, ek wil bid vir hierdie span, hierdie taakspan van jeug. Here, dat hulle met hulle vrywillige tyd wat hulle gee en energie, Here, met wysheid sal omgaan van hoe mentors te wees oor hierdie tyd wat tot hulle beskikking is. En Here, dat dit wat geskep word en dit wat uitgerol word na gemeentes toe, Here, dat het werkelijk een verskil kan maak, daar waar het gebruik word. Here, ons dankie vir mense met die passie om met jong mense te werk en die passie wat u vir hulle gegee het om nuwe goed te skep en kreatief te wees rondom dit. Amen. Kom ons staan en dan sluit ons af met ons slotlied as 'n meter. Thank you.
kom kuier na die tyd saam met ons by die tee en gebruik dit as 'n geleentheid om mekaar se lewens in te bou en mekaar se net te leer ken en te hoor wat is dit wat die Here besig is om te doen in jou lewe. Ontvang die seën van die Here. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn en vir jou genadig wees. Die Here sal jou gebede verhoor en aan jou vrede gee. Amen. Oh,